My naam is Frans Cronje. Op 5 juni biedt Piet Leroux en AfriSake een baie belangrijke conferentie aan getiteld Voor Uitsigte vir Staatsbestande Sake. Ek gaan op die conferentie praat en waarsku dat oor die jare wat voorlê, sal die staat en politieke leiders al hoe meer vijandig teen vooral klein en medium grote besighede en entrepreneure begin optree. Ek sal waarsku waar die risiko's lê en wat besigheidseienaars kan doen om die risiko te verskans en hulle onderneming so ver as moontlik staatsbestand te maak. Sluit gerus op 5 juni by die Atterbury Theater in Pretoria by ons aan. Besoek AfriSake se webblad of stuur 'n e-pos na diens@afrisake.co.za om jou sitplek te bespreek. Kom vind uit hoe jy self 'n gunstige omgewing vir jou besigheid kan skep deur jou sake staatsbestand te maak. Ek hoop om jou daar te sien.